Goeiedag, ons is by die laaste deel van my gesprek saam met u oor wandel in die gees. Hy waarborg ons dan dat jy nooit, as jy wandel in die gees, die begeerlikheid van die vlees sal volbring nie. Galasiërs 5 vers 16. Ek die afgelope 2 dae het ek probeer wys dat die Heilige Gees nie 'n abstrakte iets is nie. Dit is 'n persoon. Ons het gewys dat hy persoonlikheid het. Hy kan dinge doen. 'N lys van by die 20 eienskappe en dis nie eers al wat hy vir jou as mens kan doen nie. Kom ons kyk of ons met 'n bietjie van 'n lekker los gesprek die hele gedeelte so 'n bietjie kan saamvat en uitpleis. Hy sê wandel, loop, leef, praat, doen, lê, staan op in die gees. En in die gees is nie 'n rondloop as op jou op cloud 9 sit en hulle vir jou vra maar wat het jy geroep nie. Dit is om onder die indrukke van dit wat jy weet van die Heilige Gees te leef wanneer jy hom innooi in jou lewe in. Hy sê, dan sal jy nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Kom ons kyk gou daarna. Hy sê hier nooit. Dit is 'n gewaagde stelling om te maak teenoor iemand wat so geweldige krag en energie in hom kan werk soos hierdie lys van sondes wat hy noem. Verskriklik, onreinheid, ongebondenheid, afgoderheid, toos, vijandskap, ons was daar. Ja, ek loop uit asem uit om die lys te noem. Galasiërs 5:20-21. Om nou te sê, ons sal nooit die begeerlikheid van hierdie vlees volbring met hierdie klomp goed nie. Want het werk so, die vlees wat eindelijk het ons gesê, as jy na die lys kyk in oorsprong, emosionele goed is. Dis emosionele begeertes en so meer. Hy sê, begeer dit teenoor die gees en die gees teen die vlees. Hier is 2 vyande. Met respek. As meneer Heilige Gees by jou aankom en daar sit meneer Vlees by jou, is hulle nie maats nie hoor. Hulle skree nie vir dieselfde span nie. Hulle dien nie dieselfde doel nie. Hulle is teenoorgestelde spanne. Die Gees begeer. Hy praat hier van begeer. Hy sê nie, hy kyk na jou en hy dog, ag, ek wonder wat is dit hierdie een. Of miskien kan ek, oh nee. Hier is 'n gedetermineerde behoefte. Hierdie begeer is to lust after, om te jaag na. Wat jy kan nie daar sonder nie. En dit is in hierdie begeerte wat die mens verteer. Dis hierdie begeerte en jaag na iets wat die vlees na streef. 'N begeerte van die vlees. Hulle staan teenoor mekaar, het ons gesê. Maar net so begeer die Heilige Gees. Die Heilige Gees in sy reinheid begeer na jou. Hy begeer teen die vlees. Alles wat hy sit, hy in om jou oorwinning te laat leef teen die vlees. So ernstig is, dat die magtigste persoon op hierdie aarde kan vir en namens jou veg. En dan sê hy, hier wat hier aan die gang is, is eenvoudig om jou net te stop, dat jy nie kan doen wat jy sommer net wil nie. Jy is nie uitgelewer aan jou wil nie. Jy is nie dadelijk net uitgelewer aan jou impulse, jou kompulsies nie. Jy moet dit nou doen. Jy moet dit nou kry. Nou praat hy van hierdie probleem lê in ons begeerte. Ons het hierdie uiterste drang na meer. Hierdie begeerte is 1 is nie genoeg nie, 2 is nie genoeg nie, nie 100 is nie genoeg nie, 1 miljoen is nie genoeg nie. Die vlees het 'n onversadigbare lustigheid vir wat hy wil hê. Hy sal nie ophou voordat hy dit gekry het nie. Dit is asof daar 'n onversadigde drang is, 'n honger wat kos nie kan vul nie. Ons het 'n geldhonger wat geld net nie kan bevredig nie. Ons het 'n liggaamlike, 'n fisiese, 'n seksuele honger wat seks lyk my nie kan bevredig nie. Dan kom die woord begeer hierin. En as hy nou kan sê dat die Heilige Gees begeer teen die vlees in, dan is daar 'n onversadigde gewilligheid by die Heilige Gees om teen hierdie vlees te veg. Hulle staan teenoor mekaar, sodat hy jou kan weghou van jou impulse en jou kompulsiewe gedrag en jou drange en jou oorgee aan en verval daarin dat jy nie kan doen wat jy net wil nie. Maar as jy deur die Gees gelei word, dan is jy nie onder die wet nie, sê hy. Hy sê, dan as jy leef in die Heilige Gees en onder die indrukke van die Heilige Gees in jou waar jy hom uitgenooi het, sal jy nooit die begeerlikheid hierdie goed najaag nie, daar sal 'n versadiging kom.
Die Heilige Gees bemagtig jou om die dinge te wil doen. Kom ons kyk wat sê Filippe 2:13, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbeha. Sal jy my toelaat om jy te sien met 'n lekker vry vertaling Filippense 2 in die message. Hy sê, keep it up, better yet, redouble your efforts, be energetic in your life of salvation, reverent and sensitive before God. That energy is God's energy, an energy deep within you, God himself willing and working at what will give him the most pleasure. Do everything readily and cheerfully. Is dit daarom nie prachtig nie, waar hy sê, dit is God wat in jou werk, sodat hy met al die energie binne in jou werk, dat hy alles kan doen, gereed en gemakkelijk en plezierig, sodat God uiteindelijk plezier sal vind in jou. En verder sê die woord dan, die mensdom plezier sal vind te midde van 'n verkeerde wêreld, 'n wêreld wat jaag en soek na hierdie dinge, ons sal skyn soos ligte. Mag jy dinamies deurbreek en hoor dat hy, Jesus noem die Heilige Gees, jou trooster, jou advokaat, hy is ons trooster, die een wat troost en die een wat hulp aanbied. Dit is die natuur van God teenoor sy skepping. God het die Vader woord beskryf as die bron en die God van alle vertroosting. Die een wat intree as ons te dom is, die een wat intree as ek nie weet hoekom ek dinge doen nie. En die Heilige Gees en Jesus word as getuies, advokate, roep die een die ander as getuig om 'n saak voor God te stel oor jou, wat 'n veilige plek om te wees. Het is geen wonder dat hy in staat is om dit te volvoer nie. Hy wat die werk in ons begin het, hy sal het tot die einde toe deurvoer. Wat 'n wonderlike waarborg het ons in sekuriteit in die persoon van die Heilige Gees. Kom ons bid saam. Heilige Gees, U is so welkom in elke dag, in elke area van ons lewe inspraak te hê. Dankie dat U ons inspireer, dat U teenwoordigheid waarborg 'n goeie uitkoms. Dat U staan teenoor die vlees tot aan die einde van die laaste dag van ons lewe, dat U nie opgee nie. Jesus sê ook, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. En weer eens, U is so welkom in ons lewe, om ons te stuur en te rig en te lei en al ons besluite in ons lewe vorentoe in Jesus naam. Amen.